Goeiemiddag almal. Ek hoop dit gaan goed met julle. Ek wil nou vandag bietjie met julle praat. Is daar 'n tweede pandemie soos die COVID op pad? Nou ek het so in verlede jaar iewers, ek kan nou nie presies onthou wanneer nie, het ek 'n video gekyk. Hy's op YouTube van hierdie profeet in Amerika, Briggs is hy van. Ek ken hom nie regtig nie. En hy het 'n droom gehad. God het vir hom 'n droom gegee oor 'n tweede pandemie wat op pad is. En toe het ek nou ander predikers ook gehoor praat oor dit en hulle het ook na hom verwys. En 'n ander prediker wat ook gesê het van 'n pandemie wat God vir hom gesê het is op pad. En dit alles nou in 2025. Een van hulle het actually gesê dit gaan al Maart maand begin. Nou, dis naby. So, nou in die droom het die profeet gesê dat dit is baie, baie erger as wat COVID was. En as iemand dit gekry het, is dit verby. Dit is dadelik. En hy praat van iets soos 150 miljoen mense wat gaan sterf van hierdie pandemie. As ons vergelyk met COVID, ek dink dit was so 6.8 miljoen wêreldwyd wat gesterf het. So dis nogal 'n verskil. Nou, ek self het omtrent 'n jaar, jaar en 'n half terug, daar rond, tussen 'n jaar en 'n jaar en 'n half terug, 'n droom gehad van 'n pandemie wat op pad is. Nou, of dit dieselfde is, weet ek nie. Ek weet glad nie, ek weet nie. Maar ek het vir 'n paar mense gesê ek het 'n droom gehad van 'n pandemie wat op pad is, maar ek het nooit die detail gegee nie. Toe het ek besluit, wel as dit dieselfde is, laat ek maar die detail gee van my persoonlike droom wat God vir my gegee het. En in die droom wat ek gehad het, dit was verskriklik. Dit was net bloed, want oral het mense oopgebar, soos byvoorbeeld hier so onder hulle oë, soos hierso, die vel het so oopgebars, en dit het verskriklik, hierso, op die arms, bene, maag, oral, hier by die bors, alles. Dit het net so, asof die vel so split, maar het so oopgebars het, en dit het verskriklik gebloei, en die pyn was, ek dink as 'n mens op 'n vlak van 1 tot 10 vat, jou pyn vlak, dan was hierdie 20, en ek oordryf regtig nie. So, dis die droom wat ek gehad het. Nou, of dit is van hierdie pandemie wat op pad is, weet ek nie. Ek kan nie sê nie. En die hartseer is dat ek het, in die droom het ek gery in 'n kar en ek het verby mense wat saam met my werk gery en hulle het die pandemie gehad. So, dis nie goed nie. Maar ons is hierdie keer, ons is reg. Ons weet. En ek is oortuig daarvan dat God gaan selfs beter na ons kyk as ooit tevore. Hy doen altyd, maar ek glo hy gaan iets doen in hierdie pandemie as dit gaan gebeur, wat ek glo dis op pad, maar dit gaan ook weer 'n lockdown wees. Daai Briggs het ook gesê, hy het gesien in die droom waar Donald Trump sê die volgende pandemie is hier en daar is weer 'n lockdown. So, ja, ek wil maar net gedink, ek wil dit met julle deel. Wees reg, wees gereed. Ek het twee plekke, ek is nou so spyt ek het my foon afgesit. Wat ek nou bietjie na gaan kyk het, wat ek nou vir my gaan kos koop. Die een plek is, moet ek mooi dink, is Food Socks, soos kouse. Is die een plek. Dis 'n goedkoper, hulle sê dit kan 'n jaar lank hou daai kos. Ek dink as ek reg is, hier in Pretoria Noord is 'n plek waar dit verkoop. Wat jy kan al wat jy doen, jy vat daai kos, jy gooi dit in kookwater, jy kook dit en eet dit. So is maklik. Die ander een is 'n baie ek kan nie glo ek het dit nou nie vergeet om, ek het vergeet om nou daai plek se naam, Proactive Foods. As ek reg is, Proactive Foods. Hulle reken of hulle sê dat hulle kos het 'n rakleeftyd van 25 jaar. En ek het al gekyk hier by ons, ek dink hy sit hier in Midrand, as ek reg onthou. Wat ek gaan daar vir my ook van dit bestel so in die volgende tydperk wat ek kan vir my gaan aanhou, want ook in hierdie droom van Brieks het hy ook gesê dis chaos. Die mense storms die winkels in, hulle koop alles, daar's niks. Dis chaos. So ek gaan dit vermy. En so ek weet hierdie video is 'n bietjie langer as my normaal is, maar ek het net gevoel ek wil dit graag met julle deel en mag julle 'n mooi dag hê.